Ons lees die oordeenking vir die 30ste April uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vanoggend is Vreugde en Veerkrag. Ons teksvers kom uit Psalm 18 vers 57. In my nood roep ek na die Here. Ja, ek roep om hulp na my God. In sy paleis hoor hy my geroep. Ek roep na hom om hulp en hy luister na my. Daarvoor sal ek U loof voor die nasies, Here, tot eer van U naam 'n lofpsalm sing. Vreugde en veerkragtigheid loop hand aan hand. Dis soos 'n kurkprop wat weer en weer opskiet na die oppervlakte, al word dit hoe diep ondertoe gedruk. Dis onbevange jubelkrete. Dis lag wat borrelend bruis soos water oor rivierklippe. Maar vreugde is ook 'n diep, rustige rivier wat stil en blink en breed deur 'n landskap loop. Dit maak 'n pad oor rotse en afgronde en stroomversnellings. Dit verken nuwe loopplekke en vertak alwyer, soos 'n delta oor dorre aarde. Vreugde is nie net 'n gawe wat ons van God ontvang sodat ons self met hoop vervul kan word nie. Dis ook 'n geskenk wat ons moet aangee, sodat dit soos 'n vol rivier oor sy walle breek en dor laagtes en droewe woestyne met jubeling vul. In Psalm 68 besing Dawid God se almag. Sing 'n lied tot eer van God. Sing tot eer van sy naam. Maak 'n pad vir hom wat op die wolke ry en jubel voor hom wie se naam Here is. Die vreugdelied word 'n magtige simfonie van lof. Die klank trek verby alle grense. Dit raak aan die wolke en reik tot in die hoogste hemel. Here, dankie dat ek kan saam sing en 'n pad van lof vir U maak. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.